Is. Want dit klink of sy praat met iemand wat sy goed ken, net hier langs haar. 'n Dierbare grootvader. Dis vir haar so anders as die hoë God van Leon wat deur voorgeskrewe gebede aangespreek moet word. Want in Leon was alles so mooi en ordelik en reg. Alles was netjies voorgeskryf, opgenoem en weggebêre in gebedeboekies, vasgelê in gebruike en gewoontes en rituele. Die gemeente, almal goed gekleed, langs boomryke wandelpaaie opgedaag, sag kom bid, saam gesing, saam gekniel, saam die voorgeskrewe gebede nagesê. Maar hier kom mense met deurgeskifte klere, kaalvoet kerk toe. Prewel praat kerkwoorde, sing bo uit en klap hande tesame.